Hallo, my naam is Latasha en baie dankie dat jy uitgereik het na my om navraag te doen oor hoe jy jou kruideniersware, jou brandstof, selfs jou elektrisiteit kan betaal sonder om daarvoor te betaal. Ek het in die middel van April het ek R200 betaal om by hierdie amazing groep aan te sluit. Dit is 'n netwerkprogram waar ek by aangesluit het en omdat ek net een keer R200 betaal het en vir ander mense vertel het dat hulle dieselfde kan doen, het hulle ook opgeteken en vir elke een wat opgeteken het, het ek R50 gekry. Maar nou wil jy weet, waarvoor teken jy op? Jy teken op om jou kruideniersware en jou alledaagse betalings met 'n splinternuwe manier te betaal. Jy doen dit nou deur 'n e-wallet. In plaas van jou bankrekening of kontant, betaal jy deur die e-wallet stelsel en jy kry dan kommissie daaruit. Daar's altyd bankkostes met elke transaksie, maar met die e-wallet wat ons gebruik, is daar nie transaksiekostes nie. Maar die e-wallet wat Cellbucks is, betaal eerder vir jou daai kommissie aan jou uit. Maar daar's 'n hele storie agter die storie. So ek gaan vir jou 'n Zoom link stuur, dan kan jy kom luister. Hulle gaan vir jou presies verduidelik hoe werk dit. Nou ek gaan net vir jou in kort sê. Ek het in April R200 betaal en ek het al reeds meer as R25 000 daaruit gegenereer. Met ander woorde, ek betaal glad nie meer vir my kruideniersware nie. Ek betaal nie meer vir my brandstof nie en ook nie my elektrisiteit nie, want alles kom uit daai geld nou uit. So dit kom nie meer uit my gewone budget uit nie. Ek wil bitter graag hê jy moet dieselfde kan doen. So kom woon die Zoom by, agterna kan jy terugkom na my toe en vir my sê wanneer jy gereed is om die registrasie te doen en ek sal vir jou daardeur help. Lekker dag.